Hartlike goeiemôre. Ek groet weer vanoggend elke broer, elke suster van my wat deel vorm van die een liggaam van Christus, van ons Christelike familie glo. Groet ek vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. En natuurlik prys ek altyd die Here vir die voorreg om dit wat op my gees, op my hart kom lê, natuurlik op die tafel te kan sit. Ja, in die laaste week, 2 weke die Here baie woord op my hart kom druk, boodskappe, leerstand wat hy wil hê ek moet maak. Maar met alles is daar natuurlik 'n doel en 'n rede. En vir my is dit net 'n absolute eer en voorreg om hierdie boodskap op die tafel te kan sit en ook woord te wys en met almal te kan deel. Ek wil nie vandag lank praat nie. Vir my is dit 'n verskriklike interessante onderwerp waaroor ons gaan praat vandag. Dit gaan nou aan, as ons kyk na al die natuurrampe, as ons kyk wat rondom ons aangaan, natuurelemente. Man, baie mense noem dit aardsverwarming. Baie mense hier buite noem dit klimaatverandering. Baie noem dit pleinweg, natuurrampe en elemente. As Christen noem ek dit profesie. Profesie wat deur ons koning, verlosser en saligmaker Jesus Christus uitgespreek en verkondig is. Die woord is hard en duidelik. As jy vandag vir my sê, Koert, ek glo nie, ek is nie 'n Christen nie, as jy 'n landsgenoot is hier buite wat absoluut glad nie in God drie enig glo nie, wat glad nie in Jesus Christus glo nie, dan weet jy natuurlik op wat 'n stoel jy sit en jy weet op wat 'n pad jy stap. En die woord is hard en duidelik in Johannes 3 vers 16 tot 21 kan jy gaan lees. As jy nie glo nie, is jy outomaties in elk geval klaar veroordeel. So jy weet op wat 'n stoel jy sit. En dan baie mense wat die Here halfhartig aanbid en dien, vir baie mense, vir baie sogenaamde Christene, is Jesus Christus soos 'n baksteen. Hulle glo in hom, maar het geen verhouding met hom nie. En weet, op die langtermyn kan dit jou baie sleg, dit kan jou baie sleg in die voet skiet. Dit kan jou baie sleg, hoe kan ek sê, jy kan sleg daarvan afkom as jy nie met die Here kan praat en met die Here verhouding bou en kyk wat rondom jou aangaan. Jy moet 'n verhouding met die Here kan hê en jy moet kan kyk wat rondom jou aangaan. En ja, ongelukkig baie mense het nie regtig daai direkte verhouding, daai gemeenskaplike verhouding met die Here nie, en hulle sien al hierdie tipe dinge nie raak nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, hierdie is 'n fantastiese leerstelling wat die Here op my hart kom lê. Ek wil so gou as moontlik praat, die boodskap op die tafel bring, en ek wil vanoggend vir jou sê, as jy bereid is om regtig tyd te maak, spasie, jou hand, die handbriek in jou lewe op te trek, vir jou spasie te maak, die selfone af te sit, vir jou koppie koffie of 'n koppie tee by mekaar te sit, jou Bybel nader te trek en gefokus te kom, wat vandag na jou kant toe kom, wil ek vandag vir jou sê, jy gaan verskrikke baie leer, jy gaan saam met my kyk na wat rondom ons aangaan, en die gerugte van oorloë en natuurrampe en alles wat ons ervaar en beleef. En ek gaan vandag vir jou 'n boodskap bring wat die Here op my hartskamer kom sit, op die tafel van my hart kom sit het. En ek glo en vertrou met my hele hart, my hele siel, na hierdie leerstelling, na hierdie boodskap, sal jy 100% verstaan en weet dat ons God en ons God alleen in beheer is. En jy sal ook al hierdie dinge wat rondom ons gebeur, sal jy verstaan. Jy sal dit beter verstaan. Jy weet wat, baie mense kyk na al hierdie goed en hulle dink dit is deel van die lewe hier buite. Dis die Big Bang wat homself uitspeel hier. So alles het net in plek geval en hulle glo nie. Jy sien, alles moet wetenskaplik bewys word. Terwyl die Bybel ons hart en duidelik leer, dat die Bybel natuurlik deur die Heilige Gees geïnspireer is. Die Bybel ons hart en duidelik dat ons God die skepper van hemel en aarde, hy het alles en almal geskape, en die seën alles daar in die land en alles op in die hemel en alles daar bo, en laat hy altyd die laaste sê het oor alles. En ja, dis hoekom die Here ook sê, of jy glo nie, as jy nie glo nie, is jy in elk geval klaar veroordeel. So baie, baie belangrik, ek konsentreer en fokus op mense wat regtig groei, wat nie stagneer in hulle geloof, die mense wat honger is vir die woord van God, wat wil groei en wil leer, en die wysheid wat God vandag vir gee, vertrou ek in my hart, dat die Here die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder, en dat hy die praatwerk deur my sal doen. Ek is maar net 'n lopende instrument, getrou en gehoorsaam aan die opdrag wat ek ontvang het, en ek vertrou dat die Here jou hart sal oopmaak, jou gedagtes sal open, en dat hierdie saad wat vandag in jou hart val, dat God beheer daarvan sal vat, van elke saadkorrel, dat dit sal versprei soos vuur,
oor hierdie land en hierdie wêreld, en dat die saad wat in jou hart plant, dat hy dit sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water sal gooi, en die land sal inoes, as die saad ryp is. As Christen kind van God, as jy 'n gelowige is, moet jy weet wat rondom jou aangaan, jy moet kyk wat rondom jou aangaan. Baie van ons, te veel van ons, is in die wêreld ingetrek, en ons geniet die wêreld hier buite, en ons lewe of môre nooit te einde kry nie. Verstaan jy, ons beplan ons lewe so ver vooruit, ons lewe of ons nooit genoeg kry nie. En ek moet vandag vir jou sê, elke dag moet jy kan lewe, of dit jou laaste is. Vir al die tye wat ons lewe, jou lewe kan binne sekondes verander word, en verander, en dan moet jy weet waar jy gaan het, jy gaan nie jou lewe na die dood reg maak nie, maar ja, kom ons kyk bietjie wat die Here vandag op my hart gelê het. Baie mense noem het aardverwarming, baie mense noem het klimaatverandering, baie noem dit pleinweg natuurrampe en elemente. As Christen noem ek dit profesie. Profesie wat deur ons koning en ons verlosser en saligmaker Jesus Christus uitgespreek en verkondig is. My liewe broer en suster, as ons kyk na baie van ons politieke leiers hier buite, baie van ons van landsleiers, as ons kyk oor seese lande, as ons kyk na die leierskap van daai lande, het ons eintlik baie swak leiers, baie dwaase leiers wat in die wêreld uit wat deur die wêreld uitverkies is, wat deur mense geroep is en deur mense ingestem is. En wat ons mense nie verstaan nie, baie van daai leiers het glad nie 'n verhouding met die Here Jesus Christus nie. Hulle glo nie, baie van hulle glo nie eens in die Bybel nie. Baie van hulle is besig met allerlei afgodsdienste. Maar baie van hulle is in bestuur daar, is in beheer van ons lande, omdat mense hulle ingestem het, omdat dit nie God se perfekte wil en keuse is nie. God het nie 'n sê gehad in daai saak nie. En ek kan vandag vir jou sê, as jy na hulle kyk, dit is hulle wat deur wêreldse oë na die omstandighede rondom hulle kyk. Dis hulle wat hoe kan ek sê, nie deur God se oë kyk nie. Verstaan jy, wat alles hier buitekant aan al hierdie natuurelemente en rampe wat hulle probeer hulle aan hoe kan ek sê, aan klimaatverandering koppel, en hulle soek enige wetenskaplike naam daarvoor, hulle probeer almal hulle eie planne doen, en die ene te slimmer planne as die ander ene, omdat hulle nie die Bybel ken nie, omdat hulle nie die Bybel lees nie, omdat hulle nie verstaan waar kom die skepping vandaan, omdat hulle geen verhouding met die Here hier buite het nie. Dit maak van hulle swak leiers, dit maak van hulle 'n dwaase leier, dit maak van hulle mense wat nie deur God geroep is. En ek wil vandag vir jou sê, wat na my luister, as jy 'n Christen kind van God is, wil ek vir jou vra, dat jy sal moet gaan kyk in jou Bybel. Baie van julle ken julle Bybels, lees julle Bybels, en maar as jy kyk na jou Bybel, sal jy sien, daar was goeie leiers en slegte leiers in die Bybel gewees. Die Bybel is vol, hoe kan ek sê, voorbeelde daarvan, waar God leiers gekies het, of konings gekies het, profete gekies het, en waar die mense dit gekies het, en daar waar die mense leiers gekies het, was dit 'n absolute gemors, die land het heeltemal uit mekaar uitgeval, maar daar waar God leiers gekies het, soos byvoorbeeld David, soos byvoorbeeld Salomo, soos byvoorbeeld hoeveel leiers, wat deur God uitverkies is, en gestuur is, en opgerig is, en weet jy wat, terwyl hulle daar was, terwyl hulle met God 'n verhouding gehad, daar was David, hy het 'n verhouding met God gehad, hy het met God deel gemaak van sy besluite, daaglikse besluite, hoe hy daai land bestuur, hoe kan ek sê, keuses wat hy gemaak het, het hy die Here deel gemaak, waar ons na leiers kyk in ons eie lande, oorseese lande, waar daai mense net soos 'n bus sonder brieke hardloop, hulle, vertel jy kan sien dat die besluite wat hulle maak, die manier hoe hulle praat, die dwaase uitsprake wat uit hulle monde uitkom, en hoe hulle vleeslik na die wêreld kyk, dat die Here absoluut nie sê in hulle lewens het nie. Dit waar groot groot probleme lê, dit waar ons opregte Christene, die wat vuur warm is vir die koninkryk van God, dit waar ons die rooi lig te sien. Verstaan jy, dit is waar ons die probleme in die wêreld sien, en dat ons moet kyk wat rondom ons aangaan. Nou, net as ons kyk na hierdie demokratiese stelsel hier buitekant, luister verskriklik baie mooi. Hierdie demokratiese stelsel, en as ons kyk na menseregte, weet ons hoe's mense gespit, hoe's lande, hoe's leiers gespits op menseregte, dit is absoluut van die anti-Christus af. Hoor wat ek vandaar vir jou sê, demokrasie is niks anders as 'n vervalle systeem nie, dit is niks anders as van die anti-Christus af nie, want dit is 'n stelsel waar die hemelse God gelykstel aan aardse gode,
En waar alles wat sleg is in die oë van die Here, alles wat afskuwelik is, alles wat 'n gruwel is in die oë van God, goed en reg praat geword word. Hoekom? Oor die vaandel van onder die vaandel van menseregte word alles goed gepraat en onder 'n mat ingevee. En dis hoekom die wêreld lyk soos dit. Dis hoekom ons land lyk soos dit. Dis hoekom alles uitmekaar uitval en daar geen vrug en seën wees nie. Dan vra die mense nog, maar waar is die Here van ons vergeet? Kom staan saam met my op Tafelberg en kyk jy na hierdie land van ons. Dan sien jy val alles uitmekaar. Dan sê jy vir my of jy die Heilige Gees in hierdie land kan sien, ja of nee. En dis ek om, dis nou maar net as ek kyk na Suid-Afrika, so kan ons gaan na al die lande toe, elke land het sy uitdagings op die oomblik. En dit is absoluut, hierdie demokratiese stelsel, hierdie menseregte, jy weet soos hulle aangaan met menseregte, dis niks anders te, dit is absoluut van die antichrist af. Want as jy jou Bybel reg verstaan, luister mooi, want as jy jou Bybel reg verstaan, moet die eie ek in jou heeltemal kan afsterf. Dit wat die Bybel ons leer, as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Johannes 3 vers 30 sê Johannes vir ons, ons moet minder word en God moet meer word deur ons. Verstaan jy? So, as jy jou Bybel goed en reg verstaan, sal jy besef en weet dat die eie ek in die oog van God eintlik heeltemal moet afsterf. Verstaan jy? Dit gaan nie oor menseregte nie. So, as jy nou mooi sit te kyk in God se koninkryk, het jy nie 'n sê nie, verstaan jy, jy het nie reg nie, verstaan jy, wil jy hemel toe gaan, is dit jou keuse vandag, as ek met jou praat, as jy vandag voor my sit, en ek vra vir jou, wil jy hemel toe gaan, of wil jy hel toe gaan, en jy sê vir my, Koert, ek wil baie graag hemel toe gaan, dan moet jy God se woord, onvoorwaardelik kan gehoorsaam, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, net hy, en hy alleen, het 'n reg, in jou lewe, het 'n reg oor jou lewe, het 'n reg in jou lewensbestaan op aarde, vertaai net God en God alleen, het te sê oor jou, hy het 'n reg, en weet jy wat, die plek waar jy wil gaan, behoort aan hom, hy kan 'n keuse maak, wie hy vat, en wie hy nie wil vat nie, maar as jy in die hemel wil opeindig in jou lewe, moet jy die Bybel kan gehoorsaam, en jy moet submit, en weet daar, vertaai, dit gaan nie oor menseregte, dit gaan nie oor jou eie regte, dit gaan oor wat God vir jou lewe wil hê, en dis hoekom ons die Bybel in die hand het, want God sê vir ons hart en duidelik wat hy natuurlik van ons verwag, en hy is die enigste een wat reg het in hierdie lewe, in ons lewe, hy het altyd die laaste sê, verstaan jy, niemand anders nie, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal, alles hier buitekant gaan oor gehoorsaamheid, dit is baie belangrik, so, jy weet wat, as ons kyk wat in die land aangaan, wat in die wêreld aangaan, al hierdie natuurrampe, al hierdie gerugte van oorlog en dit is soos 'n pot wat prut, as ons kyk wat in Oekraïne en Rusland byvoorbeeld aangaan, as ons sien die pot wat prut daar met, hoe kan ek sê, met China en Taiwan en Amerika, ons sien hoe gaan dit daar in Israel by die Gaza strook, ons kan sien partykeer in ons eie land die gevoelens wat tussen volke, nasies en landsgenote is, vertel jy, daar is gevoelens en ons sien hoe die duiwel skep en moeilikheid maak, maar op die einde van die dag gaan dit alles oor regte, alles hier buite gaan oor gees, alles gaan oor geestelike regte, God is gees, ons moet God in gees kan aanbid, en soos God in gees is, soos die duivel ook in gees, en dit waaroor alles gaan, die twee geestelike koninkryke, waaroor ek altyd praat, as jy deur God se oë kyk, nou baie, baie belangrik, die Here druk het verskriklik sterk op my, om weer eens vir julle te verduidelik, hoe die troonkamer werk, as jy byvoorbeeld, in Job se geval gaan kyk, wys die Here vir ons hoe werk die troonkamer, baie belangrik, jy kan in Job 1 en Job 2, kan jy gaan lees van die troonkamer, jy kan, selfs in Hebreërs 4 vers 16, praat die woord van die, kom na die genade troon, dis waar ons genade ook ontvang, dis waar ons saak en geloof en gebed ook stel, maar in Job 1 en 2 kan ons sien hoe die duivel inkom, en hoe hy regte opeis, dat ons kan besef en weet, dit is soos 'n hofkamer, soos 'n hofsaal daarboe, en alles gaan oor geestelike regte, en ons God wat ons aanbid te dien, is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, hy het nie wit broodjies nie, hy sê 'n aanneming van 'n persoon nie, net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken glad die God sal jou kan kies nie, dis verskriklik belangrik, jy moet die woord van God kan gehoorsaam, alles gaan oor gehoorsaamheid, nou baie belangrik, in Job se geval, het Satan regte aangevra, om Job se geloof in God te beproef of te toets, hoe jy dit ook al wil sê, deur alles wou Satan Job se ewige saligheid saam met die Here kom wegsteel, Satan wou vir God bewys,
dat Job sy rug op hom sal draai as hy nie meer kry wat hy wil hê nie, of as God hom nie meer beskerm nie. Okay, nou, as ons kyk vandag, dit was in die geval van Job, wat Satan 'n klomp regte opgeheis het. God het baie goed toegestaan en toegelaat, maar die Satan kon niks verder aan hom doen nie. Die Here het hom alles toegelaat, behalwe hy mag nie Job se lewe geneem het nie. En dit is baie belangrik, die Here wys vir ons, hoe werk die hofsaal en hoe kan jy partykeer die beproewings en verdrukking gaan, hoe God sekere regte kan toestaan en toelaat, maar die Satan is die aanklaer, verstaan jy, en as jy in sondes lewe wat God se woord sê, jy mag dit nie doen nie, en jy besluit, nee, jy doen dit, dan kla Satan jou natuurlik bo in die troonkamer aan. In 2 Samuel 12 vers 14 is die woord hard en duidelik, as ons in sondes lewe, gee ons die vyand die reg om vir God te laster. Dit is outomaties wat gebeur. Vertel jy, as ons sê ons is Christene, maar ons lewe in sonde, is ons halfhartig, ons is skynheilig, ons dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Vertel jy, en dit is ongelukkig, baie van ons compromise, baie van ons swaai en draai in die woord, en dan ook baie mense is onkundig, hierdie type goed word nie vir hulle geleer, baie mense weet hier wat sonde is nie. Maar ja, as ons kyk, vandaar wat die Heer op my hart kom lê, as ons kyk na natuurrampe, in elemente is daar 2 redes waar dit vandaan kan kom. As ons kyk na al hierdie natuurrampe hier buite en elemente wat ons ervaar en beleef, daar's twee redes waar dit vandaan kan kom. Die eerste rede, dit kan deur Satan opgeëis word in die troonkamer. Hoekom? Deur geestelike regte wat Satan oor die land en oor die mensdom het ons, omdat ons weglewe van die woord af, omdat ons in sonde lewe, vertaai selfs ons land, daar is soveel afgodsdienste en valse gelowe, mense wat lewe of die Bybel nie bestaan nie. En dis hoe dit werk, ja, elke van ons, elke knie gebuig, elke tong sal bely, maar dit het toch 'n absolute groot impak in ons land ook. En dit wat Satan doen, hy eis regte op, vertel jy, as die leierskap van jou land homself besig hou met afgodsdienst en allerhande sonde wat te gruwel in God se oë is, goed praat en goed keer, en Satan eis op, en God is 'n regverdige regter, 'n regverdige God, en die Here sal toestaan en toelaat, en dis hoekom ons sien hoe ons land besteel is, alles wat goed is, is besteel en korrupsie, ons weet hoe korrupsie hierdie hele land uit mekaar uit, ons sien ons alles in die grond en bestuur en besteel hierdie hele land val uit mekaar uit, en dis alles regte wat opgeëis word, omdat ons op die einde van die dag goddeloos lewe, en almal is skuldig, daar is die een wat kan uitstaan en sê ek is reg en ander is verkeerd, ons almal is skuldig, maar dit is die een rede dat Satan Satan regte kan opeis in die troonkamer, omdat hy geestelike regte, baie geestelike regte oor ons land en ons mense het, omdat ons in sondes lewe, omdat ons lewe of die Bybel nie bestaan nie. Dan die ander rede waar dit vandaan kan kom, dit kan deur God oor die land en die mensdom gebring word, God kan self dit oor die land bring, so straf en vergeld God volgens sy wil en keuse. Jesus se profesie oor die eindtye word daagliks bewaar, dit is absoluut, Jesus het baie geprofeteer in Matteus 24, 25 en al die ander evangelie boeke, hoe die eindtye sal lyk, en baie van die profesie is besig om homself uit te speel en bewaarheid te word, stikkie vir stikkie word het oopgebreek, en ek sê altyd as Jesus se profesie wat hy uitgespreek nie waar word, die beteken het Jesus Christus het gelieg, en dat die Bybel nie die woord van waarheid is, so baie baie belangrik, of Satan kan regte opeis en God kan toestaan en toelaat soos in Job se geval, wat hy al 10 sy kinder verloor het, deur 'n natuurramp wat oor hom gekom het, sy diere en alles deur natuurrampe getref is, vertel jy, seker goed word opgeëis, en daar kan jy gaan kyk in Job 1 en 2, maar natuurlik kan die Here ook self optree, wat God straf en vergeld volgens sy wil en keuse, en natuurlik, dit is hoe die profesie van Jesus Christus ook daagliks bewaarheid word, baie, baie belangrik, God het volke en nasies, luister baie, baie mooi, God het volke en nasies gestraf, en op hulle knie gebring, deur oorlog, hongersnood, verdrukking en pes. Luister baie mooi, God het volke en nasies op hulle knie gebring, deur oorlog, hongersnood, verdrukking en pes, deur natuurrampe, peste en pla, het God konings en volke, soos byvoorbeeld die farao in Egypte, totaal en al verwoes en vernietig. So het God sy mag laat geld, deur goed en sleg,
het God homself op aarde verheerlik. Dit is baie belangrik, as jy jou Bybel baie goed ken, sal jy verstaan en weet hoe die Here opgetree het, veral in Egypte met Farao, met die pla en die rampe en ag sy eie volk gestraf het met hongersnood, oorlog en pes en verdrukking en hoeveel keer was hulle in ballingskap weggevoer, hoeveel oorlog het hulle verloor en op so 'n manier het God hulle eindelijk vermaan en gestraf, dan vergewe God hulle weer, dan val hulle weer terug in sonde, so het gegaan, dan is hulle goed, dan is hulle sleg, en so het God gestraf en geseen, en so het hulle die hele tyd teruggeval, na hoeveel en hoeveel wonderwerke wat God vir hulle as volk gedoen het. Nou ek wil vandag vir jou sê, ons God is nie 'n verloder nie, ons God het altyd 'n plan B, maar ons moet kyk na die woord van God, baie belangrik, ons moet kyk wat rondom ons aangaan, elke geslag, my liewe broer en sister, landsgenoot, vriend en vriendin, elke geslag, elke generasie het sy uitdagings gehad, is dit nie waar nie, oorlog, hongersnood, pes, verdrukking het nog altyd 'n rol in die vooruitgang van die mensdom gespeel. Dis absoluut waarheid. As ek 'n paar voorbeelde kan gee, as ons kyk na die Eerste Wêreldoorlog, as ons kyk na die Tweede Wêreldoorlog, as ons kyk na die Anglo-Boereoorlog, as ek kyk na die grensoorlog, as ons kyk daar 'n bietjie na 'n paar siektes ook, soos byvoorbeeld malaria, die Spaanse griep, Ebola, COVID-19, vigs. Verstaan jy, as ons kyk na rampe soos byvoorbeeld hoeveel bomontploffings, hoeveel oorstromings, as ons kyk na Lynsburg, daai oorstroming wat daar plaasgevind het, as ons kyk byvoorbeeld na Titanic, dit wat daai mense deurbeleef met daai groot boot wat gesink het. Dis duidelik dat elke generasie, elke geslag sy goed en sy sleg gehad het en oorloë en hongersnode en natuurrampe en peste, ons verstaan het, ons weet elke geslag, elke generasie het sy stikkie wat op die skinkbord na die tafel toe kom en oorlog en daai tipe goed, maar wat ek wel vandag vir julle sê, ons moet ten alle tye ons oë op die profesie van Jesus Christus hou, dis verskrikkelijk belangrijk, die Here hou, druk het so sterk vanoggend op my hart, ons moet ten alle tye ons oë op die profesie van Jesus Christus hou, daar is nog baie wat moet gebeur, voordat Jesus Christus terugkom, voor sy wederkomst sal plaasvind, is daar nog 'n paar goedjies wat in plek moet val, as ons kyk na die Bybel, byvoorbeeld die valse profeet wat nog moet kom, die antichrist, en natuurlijk die merk van die dier, en sovoorts, en alle wat daarmee gepaard gaan, dan moet ons verder moet ons oë op Jerusalem hou, ons moet ons oë daar hou, ons moet kyk wat rondom Jerusalem gebeur, dit is verskriklik belangrik, dat jy nie visie sal verloor van wat daar aangaan nie, want daar staan geskrywe, dit is waar ons, baie van die tekens van die tye, dit is waar baie profesie homself gaan afspeel, daar skrifte uit die woord van God, oor die eindtye wat ek graag met julle wil deel, daar is so 3-4 wat die Here sterk op my hart gedruk, wat ek graag vir jou wil lees, drink hy koppie koffie, koppie thee, luister baie mooi wat ek nou vir jou gaan lees, Matteus 24 vers 6 tot 8 gee die Here vir my, wat ek met julle deel vandag, julle sal die rumoer van oorloë en die gerugte van oorloë hoor, pas op, moenie verskrik word nie, dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie, die een nasie sal teen die ander te staan kom, en die een koninkryk teen die ander, daar sal op baie plekke hongersnode en aardbewings wees, al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd, my liewe broer en sister, kyk wat rondom jou aangaan, jy weet die Here het sterk op my hart gedruk, in die jaar 2020, was die jaar van die geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd, daar het ons van die grootste peste gesien, siekte soos COVID-19, daar is soveel hongersnood hier buiten, hier soveel natuurrampe, as ons kyk,
Die gerugte van oorlog, mense wat nie met mekaar kan oor die weg kom nie, reg rondom die wêreld, hoor jy van volke en nasies en koninkryke wat nie met mekaar oor die weg kan kom nie. Mense moet altyd dop hou wat rondom jou gebeur en ons weet hoeveel hongersnood is. Ons hoor daagliks van aardbewings en die impak wat dit op die mensdom het hier buitekant. En dis hoekom jy moet mooi kyk wat reg rondom die wêreld aangaan, wat die eenigheid van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, is 'n geestelike liggaam in die geestesriem en dit het 'n impak oor die hele aarde, oor die hele wêreld. Christene reg rondom die wêreld is deel van daai liggaam. Almal wat glo, of jy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, of jy in Israel bly, en of jy in Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika, waar jy ook al bly, Suid-Afrika, baie belangrik dat jy, as jy jou hart vir die Here gee en God vul jou met die Heilige Gees, word jy deel van daai geestelike liggaam, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Jy moet dit verstaan, jy moet deur God se oë kan kyk. Onthou, God is Gees, ons moet God in Gees kan aanbid, baie baie belangrik. Maar kom ons gaan aan. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om met julle te deel, Matteus 24 vers 36 tot 39. Dis klein stukkies wat op my hart gedruk is om met julle te deel. Maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie. Nie die engele in die hemel nie en ook nie die Seun nie. Net die Vader weet dit. Soos dit in die dae van Noag was, sal dit ook wees by die koms van die Seun van die mens. En daardie dae voor die sonvloed het hulle soos gewoonlik geëet en gedrink en getrou tot op die dag dat Noag die ark ingegaan het. Hulle het nie besef wat aan die gang was nie, totdat die sonvloed gekom het en hulle almal weggesleer het. Net so sal dit gaan by die koms van die Seun van die mens. Hierdie is verskriklik belangrik. Dit help jy, ons sit hier en hou partytjie en parties en ons hou vakansies en ons sit dag en nag en rugby kyk en speel, ons met alles besig, maar halwe met die dinge van die Here. Die woord sê, soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Jy moet 'n verhouding met daai God hê wat jy sê jy aanbid en dien. Jy moet weet wat rondom jou aangaan. Jy moet kyk wat rondom jou aangaan. Nie net in Suid-Afrika nie, maar in die hele wêreld moet jou oë gefokus wees. Hou nie, dit help jou sit 'n partytjie hou en trou en dis net een groot jol van die môre tot die aand en jy sien nie wat rondom jou aangaan nie. Jy moet sorg dat jou lewe reg is. Jy moet sorg dat jy die Here ken. Dis baie baie belangrik. Hierdie is waarskuwings wat die Here vir almal van ons gee om in ons harte te dra dat jy jou lampe sal volmaak. Baie belangrik. Dan die laaste skrif wat die Here vir my gegee het is Lukas 21 vers 20 tot 28. Luister baie mooi. Wanneer jy sien dat Jerusalem, dis ook ek sê hou jou oë op Jerusalem ook. Wanneer jy sien dat Jerusalem deur leers omsingel word, mense wat wil kom oorlog maak, mense wat daai plek wil verwoes en vernietig, moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is, die berge invlug, en die wat in die stad is, daaruit pad gee, en die wat op die plase is, nie na die stad toe gaan nie. Want in daardie dae voltrek God sy straf, baie, baie belangrik. Alles wat geskrywe staan, word dan bewaarheid. Dit sal bitter swaar gaan met die vrouens wat in daardie tyd swanger is en met die wat nog klein kindertjies het, want daar sal groot nood in die land heers en God sal hierdie volk straf. Sommige sal deur die swaard val en 'n ander as kruisgevangenes na al die nasies toe weggevoer word. Jerusalem sal deur die heidene nasies vertrap word totdat ook hulle tyd verby is. Baie belangrik. Daar sal tekens wees aan die son, die maan en die sterre. Op aarde sal daar radeloosheid onder die volke wees uit angs vir die gebulder van die see en sy vloedgolwe. Die mense sal beswyk van vrees en spanning oor die dinge wat oor die hele wêreld aan die kom is, want die kragte van die hemelruim sal ontwrig word en dan sal hulle die Seun van die mens met groot krag en majesteit op die wolk sien kom. As hierdie dinge begin gebeur, staan dan reg op en lig julle kop op, want dan is julle verlossing naby. Is baie belangrik dat jy hierdie skrifte in jou hart sal bære en sal
dop wat rondom jou aangaan, rondom die wêreld, maar ook jou oë gefokus sal hou op Jerusalem. Kyk wat daar aangaan, want die duiwel is baie listig, baie besig en hy maak baie mense blind en doof. Selfs die Jode, baie van hulle word blind en doof. Baie van hulle erken Jesus Christus nie as die Messias, as die Christus, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel nie. Baie van hulle vervloek Jesus, baie vertrap sy naam. En dis hoekom Satan maak baie van hulle blind en doof, die mense blind en doof. En as jy in Jerusalem, as jy kyk wat daar aangaan, daar is verskillende gelowe, ateëste, die moslim, die islam gelowe, christene, jode, ons sien, daar is 'n hele klomp gelowe en geestelike, kan ek amper sê geeste, wat manifesteer, wat teen mekaar bots, en dis hoekom jy moet baie, baie mooi kyk, wat rondom jou aangaan, moet kyk, hou jou oë gefokus, daar baie belangrik. Ek gaan vandag, luister baie, baie mooi, luister baie mooi wat ek nou vir julle gaan sê. Baie mense glo aan 'n Big Bang. Baie mense wil wetenskaplik alles bewys word. Jy weet hoe's mense hier buite, alles moet wetenskaplik bewys word. Hulle verstaan niks omdat hulle geestelik blind en doof is. Maar ek gaan vandag vir julle almal bewys uit die woord van God uit dat natuurrampe, oorlog, hongersnood en pes ensovoorts deur ons God geskep en oor die wêreld gebring word. Ons God is in totaal en al in beheer van alles. Het jy gehoor wat ek vandag vir jou sê? Het sy dit straf of vergelding is? Alright, God is in beheer van alles. Het sy dit straf of vergelding is dat hy dit toestaan en toelaat? Of profeseë wat deur Jesus Christus geprofeteer of verkondig is en of dit eise is wat deur God aan Satan in die troonkamer toegestaan word? Maak nie regtig saak nie. Luister baie mooi. Ons God het altyd die laaste sê. Ek gee graag 5 voorbeelde en bewyse van elke ramp en noodlot wat deur God oor die mens gebring word. Daar is tientalle bewyse in God se woord, maar ek verkoor die leerstelling deur net 5 bewyse uit van elke kategorie met julle te deel uit God se woord. Uit anderste sal hierdie leerstelling net te lank wees. Ek het soveel skrifte gehaard in my toe ek hierdie leerstelling voorberei het, het ek soveel skrifte gehaard van elke kategorie, van elke element, wat die Here vir my op my hart gedruk het om met julle te deel, maar ek vat net 5 skrifte uit elke kategorie, en ek sit dit neer, en ek wil hê jy moet luister, ek wil hê jy moet tyd maak, spasie maak, luister mooi wat die Here vandag na die tafel toe bring. Die verskillende kategorieë wat die Heilige Gees op my hart kom lê, is die volgende, luister mooi, oorlog, aardbewings, haal, droogtes, reën, koue, smal vuur en rook, weerlig, pes en pla natuurlik, wind, sneeu en hongersnood. Alraight, dit is die kategorieë wat die Here, en ek gaan vir julle uit die Bybel uit bewys dat ons God in beheer is van alles. Van alles, luister baie, baie mooi, hierdie leerstel, ek probeer so gauw as moontlik maak, dat het nie te lang is nie, maar jy gaan so verskrikkelijk baie leer, en jy gaan besef, as jy hier opstaan, dat ons God daar bo, die enigste ware God wat daar is, 100% in beheer, wat hy toestaan en toelaat, maar ons moet kyk, waar al hierdie dinge vandaan kom, hoekom God, as het God het wat straf en optee, hoekom laat die Here dit toe? Verstaan jy, as dit profeseer wat ons self moet uitleef, ek en jy gaan dit nie verander nie, want dit is nie vir ons om God die Messias te speel en God voor te sê, om aan te jaag of ons wil op hom af te dwing nie. Maar ja, dit kan ook eise wees, laat Satan opeis, want hy soek doodbloed te vernietiging, hy wil mense dood sien, hy wil hê God moet verwoes, omdat die mense ongehoorsaam is, omdat hulle lewe of God nie bestaan nie, of hulle lewe of die Bybel nie verstaan nie, en ons weet op die einde van die dag, die Bybel het alles geprofeteer, mense sal eerder liefde vir genot hee, as liefde vir God, hulle sal die uiterlijke skyn van God sê, maar die krag van God sal nie ken nie. Die Here sê, bly weg van sulke mense af. Nou kom ons kyk na die eerste kategorie, gaan oor oorlog. Alright, die skrifte, ek gaan net 5 skrifte van elkeen lees. Die eerste skrif is Jeremia 14 vers 12, wat ek aan jou bewys, ons God is in beheer van alles. Ek gaan dit uit die Bybel uit vir jou wys, en ek lees natuurlik uit die Afrikaanse vertaling, 1983 vertaling. Kom ons lees. Wanneer hulle vas, hier is Jeremia 14, 12. Wanneer hulle vas, sal ek nie na hulle gesmeek luister nie. As hulle brandoffers en graanoffers bring, maak dit die volk nie vir my aanvaarbaar nie, want ek sal met oorlog, met hongersnood en met pes, 'n einde aan hulle maak. God is in beheer van oorlog, hard en duidelik.
En dan Jeremia 24 vers 10. Ek sal oorlog, hongersnood en pes onder hulle loslaat, totdat hulle uitgeroei is uit die land wat ek aan hulle en hulle voorvaders gegee het. God is in beheer, hy maak daai besluite van oorlog, hy is totaal en al in beheer. Dan nog een skrif, Jesegiel 14, 21 tot 23. So sê die Here my God, selfs wanneer ek my vier swaar strawe teen Jerusalem stuur, oorlog, hongersnood, ongediertes en pes, om mens en dier daar uit te roei, sal daar toch 'n klompie seuns en dogters oorbly wat vrygekom het. Hulle sal na julle toe kom en julle sal hulle optrede en hulle dade sien en verstaan waarom ek die ramp oor Jerusalem gebring het, alles wat ek oor hom gebring het. Julle sal verstaan as julle hulle optrede en hulle dade sien en julle sal besef dat wat ek aan die stad gedoen het, ek nie gedoen het sonder dat hy dit verdien het nie, sê die Here my God. Jy sien, die Here sal nooit iets doen as mense dit nie verdien nie. Nee, die Here werk nie so nie. Jesegiel 28 vers 23. Ek stuur pes in die stad in en bloedvergieting op sy strate. Sy vyande sal hom van alle kante af aanval en sy inwoners sal binnenin hom doodgemaak word. Hulle sal besef dat ek die Here is. Julle sien, die Here is in beheer van alles. Baie mense dink hulle is in beheer van alles. Ek sê vir jou, God is in beheer. Hy staan toe en hy gee regte. Hy is in volle beheer wat op hierdie land en hierdie wêreld aangaan, definitief. Dan die laaste skrif onder daai kategorie, Openbaring 6 vers 8, het ook op my hart gedruk. Ek het gesien, daar was 'n vaal perd, Openbaring 6, 8. Sy ruiter se naam was die dood, en die doderyk het agter hom aangegaan. Aan hulle is mag oor 'n kwart van die aarde gegee om die mense dood te maak met die swaard en met hongersnood en met pes en deur die wilde diere van die aarde hulle dood te maak. Verstaan jy, dit is baie raas, hoe God is in beheer, deur hierdie, ek het net vyf skrifte, ek het luister en luister gehaard, wat ek kan bewys, dis God wat in beheer is van alles, van oorlog, hy is in beheer van alles, my liewe broer, sister, landsgenoot, vriend en vriendin, maar ek vat vyf uit elke kategorie, kom ons gaan aan na die volgende een toe, aardbewings, as ons kyk na aardbewings, aardbewings het baie betekenisse gehad as ons kyk na die woord van God. Die eerste betekenis was, dit het vrees in mense ingeboender en hulle tot diep in hulle fondamente geskit. Die aardbewing het baie mense in vrees aan, ja, julle sal ook sien in die skrifte wat ek vir julle gaan wys. Die tweede punt, klippe het byvoorbeeld deur 'n aardbewing weggerol, Jesus se graf het oopgegaan, vertaal jy, deur 'n aardbewing, en toe die engel daarsel, deure van tronke het oopgegaan, punt nommer 3, dorpe en stede is deur aardbewings verwoes, ons sien dit tot vandag toe nog, en dan punt nommer 5, dit is 'n teken van God se wonderbaarlike mag. God kan hierdie hele fondamente van hierdie aarde skud, want hy is almagtig. Daar's geen limiet te perk aan sy almag en sy glorie en sy krag nie. Die vyf skrifte wat die Here vir my gee om met julle te deel is Matteus 27 vers 54. Ek lees dit vir julle. Toe die offisiere en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur, het hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Matteus 28 vers 2. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'N engel van die Here het van die hemel af gekom na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Baie baie belangrik. Handelinge 16:26 gee die Here vir my. Skielik kom daar 'n groot aardbewing wat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeie het losgeraak. Alraight, Openbaring 11 vers 13 gee die Here ook vir julle. Op daardie oomblik was daar 'n groot aardbewing en 'n tiende van die stad het in mekaar gestort. 7000 mense het in die aardbewing omgekom en 'n ander het bevrees geraak en aan die God van die hemel die eer gegee. Baie belangrik, jy sien die Here praat met aardbewings, dit is nie net natuurrampe of wetenskaplik of die Big Bang soos hulle hier buite sê nie. Nee, ons moet kyk wat rondom ons aangaan. Definitief. Dan kyk ons na die volgende kategorie wat die Here op my hart gedruk het en dit is haal. Haal wat val, jy weet, kleintjies, grootes, al daai tipe dinge. Hoor hierso. Die Here gee vir my vyf skrifte. Die eerste skrif is Eksodus 19 vers 19, 22 tot 26, 28, 29, 33 en 34. Luister baie mooi, ek lees dit vir julle. Laat nou al jou vee en alles wat buite is, na veiligheid bring.
Al die mense en diere wat buite is en nie onder dak gebring is nie, sal deur die haal doodgeslaan word. Toe het die Here vir Moses gesê, steek jou hand in die lug op, dat daar haal oor die hele Egypte kan kom, oor mens en dier en oor al die plante van Egypte. Toe Moses sy kierie in die lug opsteek, het die Here donderslaan haal gestuur, die Here. En die blitse het tot op die grond geslaan, die weerligstrale. Die Here het die haalstorm oor Egypte laat losbars. Die haal het geval. Tussen die haal deur het die een blits op die ander gevolg, weerlig. So erg soos dit nog nooit was van dat daar mense in Egypte gewoon het nie. Die haal het die hele Egypte getref. Alles wat buite was, mens en dier, al die plante is deur die haal weggeslaan. Selfs al die bome is in reepe geslaan. Net in die Gosenstreek waar die Israeliete was daar nie haal nie. Kyk hoe God is in beheer van alles, my liewe broer en suster, landsgenoot, vriend en vriendin. Bid tog tot die Here. Die donder slaan haal is vir ons te erg. Dis uit die Farao wat daar praat. Ek sal julle laat gaan. Julle hoef nie langer te bly nie. Toe het Moses vir hom gesê, sodra ek uit die stad is, sal ek my hande in gebed na die Here uitsteek, dan sal die donder sla ophou en daar sal nie meer haal wees nie, dat u kan besef dat hierdie land aan die Here behoort. Moses is van die Farao af weg uit die stad uit en hy het sy hande in gebed na die Here uitgesteek. Die donder sla en die haal het opgehou en die stormbuie het bedaar. Toe die Farao sien die reën, die haal en donder sla hou op, het hy maar weer verkeerd gedoen. Hy en sy amptenare was onverzettelik. Hoe baie van ons is onverzettelik? Jy hoor partykeer hoe word diere op plase doodgeslaan deur weerlig. Ons hoor hoe word mense doodgeslaan deur weerlig. Ons sien die haal, ons slaan partykeer ons tuine alles flenter. Partykeer is dit klein korrels, partykeer is dit hierdie groot korrels wat alles flenter slaan. Ons karre, geboue, vensters, huise. Vertaai dit, God, dit is nie vir God Valentynsdag as hy sulke tipe goed toestaan nie. Dit kan of die Here wees wat straf en vergeld en optree, of dit kan Satan wees wat regte opeis, soos ons gesien het in Job 1 en 2. So dis baie diep en jy moet by die Here kan praat en hoor, maar die centerpunt van hierdie boodskap is ons God is in beheer van alles. Dis hy wat die haal stuur, dis hy wat besluit wat hy toestaan en toelaat. Baie baie belangrik. Hy is 'n almagtige God. Dan gee die Here ook vir my Joshua 10 vers 11, terwyl hulle op die vlug was vir Israel met die afdraand na Bet-Goren toe, het die Here van daar af tot by Aseka groot haalstene uit die lug op hulle laat val. Daar is meer van hulle deur die haal dood, as wat deur die Israeliete met die swaard doodgemaak is. Toe jouself begins, gaan lees daai hele hoofstuk, hoofstuk 10 van Joshua 10. Dis 'n verskriklike interessante stukke, daar sien ons hoe die Here haal stuur, wat die Here mense doodslaat met haal, die vyande van Joshua hulle doodslaan met haal, dis ongelooflik, en dit wys maar net vir ons, die Here het altyd die laaste sê, maak nie saak hoe jy daarna kyk, maak nie saak wat die Big Bang en die wetenskaplik is, ek sê vandag vir julle, die Here is in beheer, en dis hoe kom ek uit die skrif, uit die woorde vir julle dit vandag bewys, die Here lê dit op my hart, om dit vir julle te gee, dan gaan ons verder aan, Jesaja 32 vers 17 en 20 gee die Here ook vir julle. Wie reg doen sal vrede hê. Wie volhard in reg doen sal vir altyd rus en sekerheid geniet. Hoor julle wat sê die Here hierso in Jesaja 32? My volk sal in rustige velde woon, in veilige wonings op plekke waar daar rus is en geen sorge nie. Al slaan haal die bosse weg, al word die stad met die grond gelyk gemaak, met julle sal het goed gaan, julle sal saai langs baie waters, julle sal julle beeste en julle donkies vry laat loop. Jy sien wie reg doen, wanneer doen jy reg, as jy die woord van God getrou gehoorsaam, definitief, dan is God se seën en sy hand van beskerming oor jou. Nog een skrif wat die Here gee, Haggai 2 vers 17, ek het julle oes, die vrug van julle handewerk, swaar getref, met brandkoring, heuningdou en haal,
En nogtans het niemand hom tot my bekeer nie, sê die Here. En hoe gaan dit in ons land? Al die natuurrampe tref ons, droogtes en haal en oorstromings en man daar so en man niemand bekeer nie. Niemand gaan soek die fout nie. Hulle lewe net aan. Hulle is soos 'n bus sonder brieke. Môre is nog 'n dag, ons sal daar oorkom en almal sit daar aan en dan gooi ons mekaar dood met geld en ons gooi mekaar dood met kos vir diere en vir die boere en water. Daar word hele plekke rondgereis en gestuur, ons boor eerder vir gate voor ons bid vir die Here. Verstaan jy of ons gaan soek ons hulp by alles en almal behalwe by die Here. Dis absoluut die waarheid. Ons is nog steeds so hardkoppige, versetlike nasie. Ons kop is so hard soos diamante, definitief. Dan die laaste skrif, Openbaring 16 vers 21. Groot haalstene, elkeen omtrent 50 kilogram swaar. Weet jy hoe groot haalstene is dit? Openbaring 16, 21. Groot haalstene, elkeen omtrent 50 kilogram swaar, het van die hemel af op die mense geval, en die mense het God gelaster oor die plaag van die haal, omdat die plaag verskrikkelijk groot was. Gaan lees die hoofstuk, baie, baie interessant. So ja, hier is baie dinge wat Openbaring ons weet, ons kan niks vat of bylas daar nie. Ons weet die Bybel, die profetiese boek, gaat homself uitspeel, baie geestelik en natuurlik ook, die boek is geestelik en vreeslik, en dis waar die stem van die Here jou verskrikkelijk baie help, as jy Bybelstudies doen en in die kanale inlees. Baie belang. Kom ons gaan aan na die volgende kategorie toe, ek wil nie te lang praat, die droogtes, die volgende kategorie is droogtes. Hoeveel droogtes het ons al in ons land gesien, vooral in die Kaap daai tyd, vooral in die Vrystaat. Hoor, dis God wat alles toestaan en toelaat, dis hy wat kan straf en vergeld, of hy kan eise toestaan en toelaat, maar dit kan ook Jesus profesie wees, wat homself uitspeel, en jy sal nooit weet wat hy waar is, jy nie met God kan praat nie. As ons kyk na droogtes, gee die Here vir my weer 4 of 5 skrifte, die eerste skrif is Jesaja 42 vers 15, ek laat die berge en die rande verdor, ek, die Here God, ek laat al die plante daarop verdroog, ek laat die riviere opdroog, ek laat die rietvleie droog word. So God is in beheer, hy besluit wat word droog en wat word nat. Nog een skrif, Jesaja 44 vers 27 hier die Here vir my, ek sê vir die diep water van Babel, droog op, ek sal jou riviere laat opdroog. Jy sien God, wys my nie deur die skrifte om vir ons hart en duidelik, hy besluit wat gebeur, nie ons nie, geen wetenskaplike, geen leier, geen president, nie hier Satan, niks, niemand het te sê nie, net God en God alleen het te sê. Jesaja 50 vers 2 gee die Here ook vir my, waarom was daar niemand toe ek gekom het nie? Waarom het niemand geantwoord toe ek geroep het nie? Is ek nie in staat om te verlos nie? Het ek nie die krag om te red nie? Waarom ek die see aanspreek, droog hy op? Vertel jy, wanneer ek die see aanspreek, droog hy op? Ek laat riviere opdroog, die visse stink, daar is nie water nie, hulle vrek sonder water. Sien die Here is in beheer, hy besluit wanneer die see oopgekloof word, wanneer hy droog word, wanneer riviere droog word. Dit wat die Here sê, hy is in beheer van alles, maar mense gryp na alles, behalwe na die Here. Hulle roep na alles, hulle volg hulle eie kop, hulle maak hulle eie plan, hulle soek nie die wil van die Here, hulle gaan soek nie die redes, hoekom hulle sit in hierdie gemors nie. Nee, hulle vra nie, mense is net met 'n bus vol brieke, daar gaat ons, 'n bus sonder brieke, daar gaat ons. Dan nog een skrif wat die Here gee, is Naam 1 vers 4. Hy spreek die see aan en laat het droog word. Hy, wat hy is die almagtige God. Hy laat al die riviere opdroog. Basan en Karmel verdor. Die groenigheid op die Libanon verwelk. Jy sien die Here is in beheer wat hy toestaan en toe. Hy is ten volle beheer en niks, maar niks is vir hom onmoontlik nie. Volgens Lukas 1:37 definitief. Nou kyk ons na die volgende element, wat 'n baie groot impak in ons eie land het, in ons eie lewens het, en dis reën. Kom ons kyk na die kategorie, dat ek vir julle bewys, die Here is die God wat reën stuur. Die eerste skrif wat ek vir julle lees, is Genesis 7 vers 4. Oor 7 dae sal ek, met 'n hoofletter, ons almagtige God, dit 40 dae en nagte lank laat reën, en alles wat leef, wat ek gemaak het,
wegvee van die aarde af. So God maak daai besluit, nie Satan of jy of 'n wetenskaplike of 'n ateëus of wie hulle dink hulle is hier buite. Ons God, die almagtige God wat op die troonstoel sit, hy maak daai besluit definitief. Dag hier die Here vir my Job 5 vers 10. Dit is hy wat reën op die aarde gee, wat water oor die veld uitgiet. Vertaal jy so, die woord praat hard en duidelik. Ek hoef hier baie te sê nie, ek praat dit uit die woord wat die Here vir my gegee het. Amos 4:7. Ek het die reën 3 maande voor die oestyd van julle al weggehou. Ek het laat reën oor een stad en oor 'n ander die reën het wegbly. Die een stuk grond het goed reën gekry en die ander waar dit nie gereën het nie, het uitgedroog. Jy sien die Here, hy kyk na sy kinders, hy ken die harte van sy en hy kan oral waar hy dit wil laat reën, kan hy dit laat reën. Want hoekom? Want hy is God, niks is vir hom onmoontlik. Hierdie hele land, hierdie wêreld, hierdie hele heelal is in die palm van sy hand. Dag hier die Here vir my nog 'n skrif. Jesaja 5 vers 6. Ek gaan hom tot nuut maak. Hy sal nie meer gesnoei of geskoffel word nie, maar ingeneem word deur doringbosse en onkruid. Ek sal die wolke verbied om daarop te reën. Jy sien die Here kan verbied dat daar reën oor 'n land of oor 'n dorp of oor 'n stad of wat ook al kom. God is in beheer van alles. Al wil baie geestelike leiers of baie leiers, politieke leiers, baie lande se leiers, baie mense, baie ateë wil dit nie glo nie. Hulle wil dit nie daarna luister nie, maar dis hulle keuse. Verstaan jy? Elkeen het sy eie keuse en elkeen weet op watter stoel hy sit. Jesaja 45 vers 8 gee die Here vir julle. Laat die reën uitsak, hemel. Laat redding reën, wolke, breek oop aarde, laat voorspoed ontkiem, laat trou uitspruit. Ek is die Here, ek skep hierdie dinge. So ons God is in beheer van alles en almal, of mense dit wil glo of nie. Dis hoekom dit so belangrik is, dat ons altyd by die kern, by die wortelprobleem kom, as ons sien dinge gaan nie lekker in ons land, ons moet altyd na hom toe gaan, want hy het die antwoord van sukses. Hy weet wat ons nodig het om oorwinning, om te triomfeer oor ons vyande, of oor die natuurrampe wat ons tref, daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Dan gee die Here vir my Maleagi 3 vers 10, 'n baie bekende vers, luister baie mooi almal hierso, wat hulle self Christene noem. Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe, sodat daar iets te ete in my huis kan wees, hoor julle? En toets my hierin, sê die Here die Almagtige, die God skepper van hemel en aarde, toets my, of ek nie die venster van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet, meer as wat julle kan gebruik nie. So baie belangrik, ons moet kyk na ons gees, na ons harte, ons moet kyk na die skrif ook, dat ons hande nie toehou nie. Vertel jy dat ons deel gee wat tieners aan betref. Maak dit saak of dit by weeshuise of by weduwees is of by oue tuise of dit ons kerk is of dit ons ouers is nie. Ons moet sorg dat ons kanale voor die Here reg, ons harte voor die Here en dat ons die Bybel kan gehoorsaam ook op hierdie gebied. Dan gaan ons verder aan die volgende kategorie. Skiet tog, is koue. Koue, as ons kyk na die koue hier buite, hoor, hier gee die Here vir my net twee skrifte. Job 37 vers 9. Die stormwind kom uit sy blyplek, die ijswinde wat koue bring. Alraai, so baie belangrik, dit is die Here wat al hierdie type dinge skep, en dit bring natuurlik ijswinde en koue ook in. Verstaan jy, Psalms 147 vers 17 gee die Here ook vir julle, hy laat het haalstene reën, hy, die almagtige God. Wie is bestand teen die koue wat hy stuur? Jy sien die Here is in beheer van alles. Ys, sneeu, koue, ons God is totaal en al in beheer van alles. En dis hoekom ek hierdie leerstelling maak om vandag vir jou te bewys. Ek weet nie of jy groot gelowig is of klein gelowig is nie. Ek weet nie of jy stagneer in jou geloof of jy twyfel het in jou gees en jou hart nie. Maar mag hierdie leerstelling vanoggend jou hart oopkloof en die fondamente van jou verhouding met God skud. Vertaal jy, dit is wat dis hoekom ek hierdie leerstelling maak om vandag vir jou te bewys, die Bybel is groot en diep. Betrap, ek kan hierdie leerstelling nog baie langer gemaak, want ek het hope en hope skrifte wat ek met julle kon gedeel het. Nou kyk ons na die volgende kategorie. Dit is smaal en vuur en rook. Daar gee die Here vir my Genesis 19 vers 24. Toe die Here smaal en vuur van hom af uit die hemel uit laat reën op Sodom en Gomorra. Alright, Psalms 11 vers 6, hy laat vuur en swaar reën op die goddeloses, 'n skroeiende wind, dit is die beker wat hulle sal drink. Esegiel 38 vers 22,
Ek sal hom tref met pes en dood. Ek sal wolkbreke haal en brandende swaal op hom laat reën en op sy hordes en op die baie manskappe wat tot sy beskikking is. En dan Openbaring 20:10 gee die Here vir my, die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die vals profeet ook is, so hulle weet waarheen hulle op pad is, verstaan jy, hulle sal dag en nag gepynig word, tot in alle ewigheid, daai alle ewigheid het nie uitpunt nie, my liewe broer en sister, dan gee die Here ook Openbaring 21 vers 8, maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, moordenaars, die onseelikes, bedreers en afgodsdienaars en al die leenaars, hulle lot is die poel wat met die vuur en swaal brand, dit is die tweede dood. Jy sien, ons waarskei en ou vermaan en ou weet spreek die woord en bring die Bybel die woord van waarheid en baie mense lag het af, hulle gaan net aan met hulle losbandigheid, hulle gaan net aan met om mense te bedrieg en skelm besigheid, baie van hulle gaan aan met hulle afgodsdienste en goeders, maar jy weet wat, die Bybel praat hard en duidelik en nooit sal hulle kan omdraai en Jesus in die oog kan kyk en sê ons het nie geweet nie, want dis ons werk, ons moet praat of mense luister of nie. Nou kyk ons na die volgende kategorie en dit is weerlig, as ons kyk na weerlig, drink daai koppie koffie, drink daai koppie thee, moenie jou konsentrasie verloor, is belangrik dat jy luister wat die Here vandag op die tafel sit vir elkeen van ons. Die eerste skrif wat die Here daar gee is weer Exodus 9 vers 19, 22 tot 26, 28, 29, 33 en 34, ek lees het weer vir julle, die Heer het my, laat ek het weer, omdat ons praat oor weerlig, ook in hierdie stukkie inbring, laat nou al jou veen, alles wat buiten is, na veiligheid bring, al die mense en diere wat buiten is, en nie onder dak gebring is, die sal dier die haal doodgeslaan word, toe die Heer vir Moses, hy steek jou hand in die lig op, dat hy haal oor die hele Egypte kan kom, oor mens en dier en oor al die plante van Egypte. Toe Moses sy kier in die lig opsteek, het die Here donder sla en haal gestuur, en die blitse het tot op die grond geslaan, dis weerlig. Die Here het die haalstorm oor Egypte laat losbars, die haal het geval, tussen die haaldeure het die een blits op die ander gevolg, weerlig. So erg soos dit nog nooit was, vandat daar mense in Egypte woon nie. Die haal het die hele Egypte getref, alles wat buiten was, mens en dier, al die plante is dier die haal weggeslaan, selfs al die bome is in reepe geslaan, net in die Gosenstreek, waar die Israeliete was, was daar nie haal nie, bid tog tot die Here, die donderslaan die haal is vir ons te erg, ek sal julle laat gaan, julle hoef nie langer te bly nie, dit was die Farao, toe het Moses vir hom gesê, sodra ek die stad uit die stad is, sal ek my hand in gebed na die Here uitsteek, dan sal die donderslaa ophou, en daar sal nie meer haal wees nie, dat u kan besef, dat hierdie land aan die Here behoort, Moses is van die Farao af weg uit die stad uit, en hy het sy hande in gebed na die Here uitgesteek, die donderslaa, en die haal het opgehou, en die stortbuie het bedaar, toe die Farao sien dit, die reën haal en donderslaa het opgehou, het hy maar net weer verkeerd gedoen, hy en sy ambtenare was onverzetlik, ons weet hoe hardkoppig hy was, en hy het op die einde van die dag tot die val gekom, vertaai hy het in die see verdrink. Kom ons gaan aan, die Here geef vir ons Job 1 vers 16, hy was nog aan die praat, toe kom daar nog een met die nuus, dit was met Job, toe Satan aangevraat van die Here om natuurlik, Jobse vee en goeders te, weet, Jobbe, die Satan het regte aangevra van die Here om Jobse sy klein vee te tref, en hierso lees ons dit nou op in Job 1 vers 16, hy was nog aan die praat, toe kom daar nog een met die nuus, weerlig het die klein vee en hulle wagters doodgeslaan, weerlig en verbrand, net ek het wegkom dit vir u te vertel, so ja, dit wys jou maar net, in Jobse geval, was dit aangevra op die einde van die dag, om sy geloof in die Here te laat val, verstaan jy, dit was die rede hoekom dit gebeur het in daai tyd, Job 36:30 gee die Here ook vir my, hy versprei die weerlig, dit is ons almagtige God, hy versprei die weerlig deur die lig, en bedek die bodem van die see, dan gee die Here ook vir ons Job 36 vers 32, hy wat die weerlig in sy hand, en stuur dit op die doelwit af, so hy vat die Here, hy vat die weerlig in sy hand, en stuur dit op die doelwit af, verstaan jy, so die weerlig waar hy tref, of het grond, skaap, mens, waar, hy sê dit, hy vat die weerlig in sy hand,
en stuur dit op die doelwit af. Is dit nie mooi nie? En dan natuurlik die laaste skrif, Jeremia 10:13 en Jeremia 51 vers 16, selfde skrif. Wanneer hy sy stem laat hoor, dreis die water in die hemel, hy laat die mis opstyg van die einde van die aarde af, hy laat die weerlig slaan wanneer dit reën, hy laat die wind uit sy voorraadskure uitkom. Is dit nie prachtig nie? Die Heer is in beheer en hy is in beheer van alles, my liewe broer en sister. Moet nie jou ore uitleen na mense wat God nie ken nie, ateëte, ateëste, al hierdie wetenskaplikes wat dink hulle is God en die wêreld behoort aan hulle, al hierdie Big Bang teorieë, mense wat net glo dat God nie bestaan nie, hulle wil dit nie glo nie, omdat hulle geestelik blind en doof is en dat Satan hulle blind en doof maak. Nou kyk ons na die volgende kategorie en dit gaan oor pes. En het gaan oor pla, baie belangrik. Hier gee die Here vir my Genesis 12 vers 17. Maar die Here het die Farao en sy huis met swaar pla getref oor Sarai die vrou van Abraham. Alraai, baie belangrik. So wie tref jou met pla en met pest en goed? Die Here alleen. Dan gee die Here vir my Eksodus 9 vers 1 tot 6. Daarna die Here vir Moses gesê, gaan sê vir die Farao, so sê die Here die God van die Hebreërs, laat my volk gaan om my te dien. As jy weier om hulle te laat gaan en hulle bly vashou, sal die Here sy mag toon met 'n baie swaar pes onder al jou vee in die veld, perde, donkies, kamele, beeste en kleinvee. Die Here sal onderskeid maak tussen die vee van Israel en die van Egipte. Daar sal nie 'n enkele stuk vee van Israel van die Israeliete vrek nie. Hoor julle, God is in beheer van alles. Die Here het 'n tyd vasgestel en hy het gesê hy sal dit die volgende dag in Egipte laat gebeur. Die volgende dag doen hy dit toe ook. En al die vee van Egipte is dood. Maar van die vee van die Israeliete is daar nie een dood nie. Is dit nie wonderbaarlik nie? Ons God is so almagtig. En so gee hy dit vandag, dat hy is in beheer van pla, van pest, hy is in beheer van alles, my liewe broer en sister. En ons moet ons harte ondersoek, ons moet kyk dat ons in die oog van die Here reg is, dat ons harte reg geondersoek is en dat ons ons lewens reg kry by die Here, definitief. Dan gee die Here vir my Eksodus 9 vers 15 en 16. Na die regte of na regte moes ek, dis 'n hoofletter, na regte moes ek nou al my hand uitgesteek het, en jou mense met pes van die aarde af uitgewis het. Daar is net een rede waarom ek jou nog laat lewe, en dit is dat ek jou my mag kan wys, en my naam daardeur oor die hele wêreld geroem kan word. Is dit nie wonderlik nie? So die Here die mag gehad al daai tyd om vir Farao in die grond in te smeer, hulle daai hele plek te verwoes. Maar kyk hoe die Here eintlik kat en muis met hom op die einde van die dag. Ons God is in beheer van alles, my liewe broer en suster. Dis hoekom die Here hierdie skrifte vir my gee om dit vir julle te lees, dat julle kan besef. Ons God het altyd die laaste sê, maar ons moet ons lewens ondersoek en begin kyk na onsself, definitief. Numeri 14 vers 12, gee die Here vir my. Ek gaan hulle tref met pes en hulle uitroei. En dan sal ek jou 'n volk maak, groter en sterker as hulle. God is in beheer, definitief. Deuteronomium 7 vers 19 gee die Here ook vir my, jy het met jou eie oë gesien met watter groot pla en tekens en wonders, met watter magtige dade en wonderdade die Here jou God jou bevry het. Hy sal met al die volke vir wie jy bang is maak soos met Egipte. Jy sien, as jy aan die Here se kant is, behoed, bewaar en beskerm jou. Ek sê altyd, God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalings van sy woord leef nie. God kan jou ook nie beskerm as jy buite jou gesag en autoriteit optree of wanneer jy self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Dis absoluut die waarheid. Hier wys dit weer vir ons dat God, as hy aan jou kant is, as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Definitief niks en niemand nie. Maar dan moet jy ook getrou en gehoorsaam wees aan sy woord, aan sy opdragte, die Bybel. Dan kyk ons na die volgende kategorie. Ek is amper klaar. En dit is wind, wind wat hier buite waai. Daar gee die Here vir my Eksodus 10 vers 13. Toe steek Moses sy kierie oor Egipte uit en die Here het daar die hele dag en nag 'n ooste wind laat waai wat die springkane aangebring het. Die volgende môre was hulle daar. Wie die wind, Moses steek sy kierie op, wie die wind laat kom, die Here is in beheer van wind, waar hy dit stuur. Dan gee die Here vir my Jeremia 10 vers 13 en Jeremia 51 vers 16, somme een skrif, hulle al twee is dieselfde.
Wanneer hy sy stem laat hoor, dit is uit die Vader, ons almagtige God, dreis die water in die hemel, hy laat die mis opstyg van die eindes van die aarde af, hy laat die weerlig slaan, wanneer dit reën, en hy laat die wind uit sy voorraad skure uitkom, is dit nie prachtig nie? Ons God is in beheer van die wind, van die skure van die wind, dis ongelooflik. Dan gee die Here vir my Jona 1 vers 4, maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Wie? Die Here. Daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uitmekaar uitbreek. Die Here is in beheer van alles, my liewe broer en suster. Mag hier die Here ook vir my Jona 4 vers 8. Toe die son opkom, het God 'n skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Ons Vader God. Die son, het vir Jona op sy kop gesteek, die son. En hy het baie swak geword en gewens om maar liewer te sterf. So die son het hom 'n bietjie beet gekry. Wie is beheer van die son? Die Here. Hy het gesê, dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Dan die laaste skrifgie in daai kategorie is Openbaring 7 vers 1. Daarna het ek vier engele by die vier hoeke van die aarde sien staan. Hulle het die vier winde van die aarde vasgehou, sodat daar geen wind op die land en op die see en teen enige boom sou waai nie. Is dit nie wonderlik nie, dat God alles in die palm van sy hand het, en hoe die engele rol speel in gehoorsaamheid aan al die opdragte van die Here, dis ongelooflik. Dan kyk ons na die volgende kategorie, en dit is sneeuw, verstaan, dit is sneeuw, hoor wat sê die woord van die Here hierso, wat die Here vir my skrifte, wat die Here vir my gee, Job 37 vers 6, hy beveel die sneeuw om op die aarde te val, die reens val, stort reens wat getuig van sy krag, so hy beveel die sneeuw om op die aarde te val, is dit nie wonderlik nie, Job 38 vers 22, was jy al by die plek waar die sneeuw gebere word, is prachtig hierdie, het jy al die plek gesien waar die haal gebere word, is dit nie prachtig nie, en dis ek om, hierso vraag God die vraag, wat Job het God bevraagteken oor, hoekom hy sit in die omstandighede waar hy sit, en God sê, jy wil my bevraagteken, ek ga jou nou 'n paar vraag vraag, nou antwoord jy my, en God het hierdie type vraag begin vraag, en Job kon hom nie terug antwoord, Job het in die werklikheid in sy woorde verstik, en die Here het vir hom sê, moet my nooit in jou lewe bevraagteken nie, en dis ook om die Here kan sê, was jy al by die plek waar die sneeuw gebere word, het jy al die plek gesien waar die haal gebere word, absoluut fantasties. Dan Psalms 147 vers 16, hy gee sneeuw so wit soos wol, hy strooi ryp uit soos as, is dit nie wonderlik nie, Psalms 148 vers 7 tot 13, prys die Here van die aarde af, see dier en al die oseane, weerlig en haal, sneeuw en miswolke, stormwind, wat sy opdrag gehoorsaam, berge, al die heuwels, vrugtebome, al die seder, wilde diere, al die vee, al wat kruip op vlieg, konings van die aarde, alle volke, vorste, alle regerders van die aarde, jong manne en meisies, grys aard, saam met seuns, laat hulle die naam van die Here prys, want sy naam alleen is hoog verhewe, sy majesteit strek oor die aarde en oor die hemel, is dit nie prachtig nie, dan Jesaja 55 vers 10, gee die Here ook vir my, die reën en die sneeuw kom uit die hemel uit, en dit gaan nie daarheen terug nie, maar deurweek die aarde, laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is, om te saai en brood om te eet, so wie gee die lewe, wie gee die vrug, wie gee die opdragte, ons almagtige God wat op die troonstoel sit, dis ons eie keuse, ons eie mense se keuse om so ver van die Here weg te lewe, ons kan hom eintlik baie naby in ons hê, en daar sal baie vrug en seën wees, maar die wêreld leer vir ons, daar moet 'n demokratiese stelsel wees, waar die hemelse God gelykstel aan aardse gode, die wêreld leer vir ons, mense wat teen God glo, die ateëste, mense wat glad teen God glo, vir ons leer dat daar menseregte moet wees, en laat jy nou waag jou mond op, oopmaak, oor wat in die Bybel staan, as jy die grootste vark in die verhaal, en jy word uitgedryf uit die samenleving uit, of het nou rugby is, en of het by jou werk is, verstaan jou werk het, en dis ook om, ja, die beproewing is een verdrukking, die verdrukkingstye sal daar wees, wat hulle sal later nie meer die waarheid wil hoor nie, verstaan jy, dan die volgende kategorie, ek is amper klaar, is hongersnood, daar gee die Here vir my Jeremia 14 vers 12, wanneer hulle vas,
sal ek nie na hulle gesmeek luister nie. As hulle brandoffers en graanoffer bring, maak dit die volk nie vir my aanvaarbaar nie. Ek, want ek sal met oorlog, met hongersnood en met pes een einde aan hulle maak. So wie maak daai besluit? Ons almagte God. So hy kan ons maak, hy kan ons breek, hy kan ons laat val, hy kan ons laat opstaan. Hy maak jou die kop en die, verstaan, hy maak jou die kop en nie die sterre. Hy sit jou bo en nie onder nie. Hy stel jou eerst en die laat en hy laat jou uit en nooit hoefklien, want hy wat God is en beheer is, hy maak daai besluit. Hy kyk na sy kinders, baie, baie belangrik. Jeremia 24 vers 10 gee die Here vir my. Ek sal oorlog, hongersnood en pes onder hulle loslaat, totdat hulle uitgeroei is, uit die land wat ek aan hulle en hulle voorvaders gegee het. Weer eens, die Here is in beheer daarvan. Dan gee die Here vir ons Jeremia 29 vers 17 en 18. Ja, so sê die Here die Almagtige, ek laat oorlog, hongersnood en pes onder hulle los, en ek maak hulle soos oopgebarste vye, wat so sleg is dat 'n mens dit nie kan eet nie. Ek sal die volk agtervolg met oorlog en met hongersnood en met pes. Ek maak hulle tot iets waaroor al die koninkryke van die aarde sal skrik. Onder al die nasies waaronder ek hulle sal verstrooi, sal hulle naam gebruik word wanneer mense ander wil vervloek, wil bang maak, wil beledig of wil verneder. Is dit nie 'n verskriklike kragtige skrif daai nie? Die Here speel nie, hy is niemand se speelmaat, hy is niemand se chommie nie. Definitief nie. In Jesaja 6 vers 11, 12 en vers 16 gee die Here ook vir julle. So sê die Here my God, slaan jou hande in mekaar, stamp jou voete, kerm oor al die bose afskuwelike dade van Israel. Hulle gaan sterf deur oorlog, deur hongersnood en deur pes. Wie ver is, sal aan pes doodgaan. Wie naby is, sal in die oorlog val. En wie oor is en behoue gebly het, sal van honger doodgaan. Dan sal my woede op hulle gekoel wees. Maar ek sal 'n paar van hulle laat oorbly na die oorlog, die hongersnood en die pes, sodat hulle van hulle afskuwelike dade kan vertel, waar hulle onder die nasies kom en die nasies sal besef dat ek die Here is. Amen daarop. Die Here is God. Hy is in beheer. Daar's niks en niemand soos hy nie. Dan die laaste skrif, Openbaring 6 vers 8. Ek het gesien, daar was 'n vaal perd. Sy ruiter se naam was die dood. En die doderyk het agter hom aangegaan. Aan hulle is mag oor 'n kwart van die aarde gegee om die mense dood te maak met die swaard en met hongersnood en met pes en deur die wilde diere van die aarde. Jy sien my liewe broer en suster, jy kan nie waag om sonder die Here te beweeg hier buite. Hier is mense wat so blind en doof is, mense wat lewe of God nie bestaan nie. Dan lees jy partykeer hierdie boeke van Openbaring, dan kry jy hoendervleis. En jy besef, weet jy wat, God is nie ons speelmaat nie. Jy wil onder die wil en vrug en seën en beskerming van God lewe. Jy kan nie met jou saligheid, jou ewige saligheid in die hemel met God dobbel. Jy kan dit nie doen nie. Nou my liewe broer en suster, luister baie baie mooi wat ek nou gaan sê. Ek is amper klaar. Amper klaar. Hoekom laat God dit oor ons toe? Hoekom laat God dit oor ons toe? Hoekom laat God dit met ons gebeur? Luister baie mooi. Dit wat ons sien hier, oorlog en natuurrampe en al die dinge. Hoekom laat God dit oor ons toe? Hoekom laat God dit met ons gebeur? Luister baie mooi. Want ons is ongehoorsaam aan sy woord en al sy opdragte en bepaal wat hy aan Moses vir ons gegee het. Die wet en gebooie sal altyd daar wees om vir ons te leer wat God van ons verwag. Hoe gaan ons in elk geval weet wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? Hoe gaan ons weet wat reg en verkeerd is in God se oë as die kerke dit nie vir ons leer nie? Die wet en gebooie het glad nie verval nie, my liewe broer en suster. Luister wat daar staan geskryf. Die Here gee my weer hierdie skrif om vandag vir julle te lees. Matteus 5 vers 17 en 20. Maak toe oë, luister na die woorde van Jesus, die Christus, die Seun van die Allerheilige God, Almagtige Vader, Immanuel, God by ons. Hoor die woorde van Jesus. Matteus 5 vers 17 tot 20. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is.
Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooi ongelag maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerde fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, dis absoluut te dobbel as jy jou rug op hierdie woorde draai. Dis Jesus, die Seun van God, en jy kan dit gaan kyk in die Hebreeus, jy kan dit gaan kyk in die Grieks, jy kan dit in watse taal ook al skryf, hierdie woorde is hard en duidelik. Verstaan jy, die woord praat hard en duidelik. Nou wat wel van die wette verval, en sê dit maar, ons lewe nie meer onder die wette, die wette sal altyd daar wees om ons te leef wat reg en verkeerd is. Gaan lees ook Romeine 3 vers 20 en vers 31, definitief, en Romeine 7 vers 1, vers 7, vers 12, gaan werk daar deur, daar is baie skrifte, die woord van God is hoe kan ek sê, is maklik om te lees en te verstaan, wat wel van die wet verval het, die Here druk het weer op my hart om vandag vir julle te sê, terwyl ons besig is met dit, wat wel van die wet te verval het, is die volgende, daar ses dinge. Die eerste punt is die tempeldienst wat deur die Levitiese priester verrig is. Ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes aan die tempel toe nie. Daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie. Jesus is die perfekte offer vir Jesus het die perfekte offer vir ons geword. Jesus is die lam wat vir ons geslag is. So die eerste, dit is die eerste punt. Die Levitiese priesters, die tempeldienst het tot 'n val gekom. Dan die tweede een is die verbod op kos. Alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar. Dit kan jy lees in Matteus 7, ag in Markus 7 vers 18 en 19, daar staan geskrywe. Hy sê toe vir hulle so, dan verstaan julle dit ook nie. Begryp julle nie dat niks wat van buite af in die mens ingaan, hom onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag en daarna uit sy liggaam uitgaan. Daarmee het hy alle kos rein verklaar, dis Jesus Christus, Markus 7 vers 18 en 19. Dan punt nommer 3 is die doodstraf, vir almal is daar genade, is dit nie wonderlik nie, so dit is wat verval van die wet, die doodstraf, vandag gooi ons jou nie dood met klippe as jy jou sabbatdag heilig of onheilig en homoseksueel beoefen en voor die wilseks, daar vir jou genade, maar die woord sê, gaan uit en sondig die weer nie, erken bely, distansieer van alle sondes en bewys jou bekering met daar wat by jou bekering pas, gaan dan uit en sondig nie weer nie, vertel jy, geloof gaan gepaard met daar en daar gaan gepaard met geloof, Jakobus 2 vers 14 tot 26 en natuurlijk Galasiërs 6 vers 7 en 8, wie op die akker van sy sondige natuur saai sal die dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die gees saai sal die genade ontvang in die koninkryk van God oes, hart en duidelik, die Bybel praat hart en duidelik, so nommer 3, die doodstraf, versta jy, daar is vir allemaal nou genade, maar Godse genade is nie die essensie vir jou om in sondes te lewe nie, dit wil ek ook net bysê. Dan punt nommer 4, die vierde punt wat verval het van die wet, die middelaars of tussengangers tussen die mens en God, daar is net een middelaar tussen die mens en God en sy naam is Jesus Christus, nou nog maak baie mense die fout om agter mense aan te hardloop, hulle luister na mense en nie na God se Heilige Gees nie, baie aanbid die skepping in plaas van die skepper, vertel jy, baie mense aanbid die predikant of aanbid die pas pastoor, of die apostel, of die priester, of vertaai die ou sê so die ou, daar is een middelaar tussen jou God, en sy naam is Jesus Christus, alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse vader ontvang, so alles gaan oor die verhouding met God en met God alleen, dit gaan nie oor jou en dan Koert en dan Jesus en God nie, nee, of tussen jou en jou pastoor, jou dominee of jou priester, jou apostel, Jesus en God nie, nee, jy het 'n direkte verhouding met Jesus Christus, met ons vader, jy gaan op jou knie, alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse vader vang, daar is geen ander tussengangers tussen die mens en God nie, definitief nie. Dan punt nommer 5 is die besnijdenis, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas, en dan punt nommer 6, baie belangrik, in die Ou Testament was die Jode Godse verbondsvolk, deur Jesus se oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van Godse volk te word. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, Israel, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kon gelyk maak om deel van Godse volk te word. Dit kan jy lees in Efesiërs 3 vers 5 en 6,
Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 geskep, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm geskep waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak wat 'n kleur sy of haar vel is of wat 'n taal hulle praat, waar hulle bly nie. Almal is welkom, man, vrou of kind, almal is welkom, as jy in Jesus Christus glo, om aanroep as verlosser en saligmaker, as koning van jou hart, van jou lewe, ontvang jy die Heilige Gees, en natuurlik sondebeleid, bevryding, verskriklik, verskrikke, baie, baie belangrik. So ja, dit is hard en duidelik, die 6 punte, dit is wat van die wet verval is. So die ander, die wettige boeie sal altyd daar wees, om vir ons te leer, wat is reg en verkeerd. Verstaan, die Bybel leef vir jou, kan nie saam met die dier seks heen nie. Die Bybel, die wette leef vir jou, kan nie saam met jou pa se vrou seks heen nie. Die woord leef vir jou in Exodus 23:1 en Leviticus 19:16, jy mag nie skinder nie, jy mag nie wraak koester nie. Die woord sê, jy mag, die Bybel, die wette leef vir jou, jy kan nie saam met 'n vrou slaap wat menstrueer nie. Verstaan jy? Dat die Bybel leer vir jou wat is reg en verkeerd. Hier het ek die Heilige Gees ontvang. Ek gaan nie na waarseers toe en gaan na fortuinvertellers en doodsbesweerders toe nie. Hoekom? Want die wet leer vir my in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, ek mag dit nie doen nie. Dis hoekom die wette geboeie leer vir ons wat is reg en verkeerd in die oë van God. En ongelukkig baie van ons kerk het onder die genade leerstelling gaan wegkruip en alles word onder die mat ingevees. Nou net genade, glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Waar kom sondebeleid, wedergebore, heiligmaking vandaan in hulle leerstelling wat hulle verkondig? En ja, die Here, die oordeel, straf en vergelding kom hom toe en hy sal natuurlik intree en optree soos hy moet. Dan wil ek net aangaan, ek is amper klaar. God se waarskuwings, luister baie mooi, luister wat ek nou gaan lees, is verskriklik belangrik, wat almal wil vra. God se waarskuwings was nog altyd baie duidelik geweest, hard en duidelik. Hoor vandag die woord van die Here. Luister baie baie mooi. God het ons nog altyd gewaarsku. Sy Bybel was nog altyd in ons, baie van ons huis het ons eie Bybels. Dit lê in ons rakke en ons hangkaste en baie van ons luister nie daarna nie. Dis hoekom God se waarskuwings was nog altyd baie duidelik gewees. Hoor vandag die woord van die Here. En die Here wil hê ek moet dit vir julle lees. So maak toe jou oë, drink 'n koppie koffie, luister wat ek nou vir julle gaan lees. Deuteronomium 28, dit gaan oor seën en straf, maar ek lees daarso van vers 15 af wat die Here op my hart druk. Maak jou oë toe en luister baie mooi. Die Here se waarskuwing was nog altyd daar gewees. Hoor vandag die woord van die Here. Deuteronomium 28, ek lees daarvan vers 15 af. As jy nie luister na die Here jou God nie, en jy gehoorsaam nie al sy gebooie en voorskrifte wat ek jou vandag gee, en jy lewe nie daarvolgens nie, sal al hierdie strawe oor jou kom en jou tref. Alright, luister baie baie, ons ken vir Moses, hy was 'n groot gesaafde kind van God, dit is hy wat hier spreek, luister baie mooi. Vers 16, ek gaan van daar af lees, daar sal 'n vloek op jou rus in die stad, daar sal 'n vloek op jou rus in die oopveld, daar sal 'n vloek rus op jou oesmandjie en op jou knieskottel. Daar sal 'n vloek rus op jou nageslag en op die opbrengs van jou lande, op jou kawer oes en jou lammer oes. Daar sal 'n vloek op jou rus waar jy ook al gaan. Jy sien net, toets hierdie, kyk na Suid-Afrika, kyk na jou lewe, kyk hoe gaan dit hier buitekant. Toets dit, kyk dit. Verstaan jy, daar's 'n doel en 'n rede hoekom die Here hierdie tipe skrifte vir ons gee. Die Here sal peste en pla aan jou laat kleef, totdat hy jou uitgeroei het uit die land waarheen hy jou op pad, waarheen jy op pad is, om dit in besit te neem. Die Here sal jou tref met tering, inflammasie en koorsiekte, met hitte, met oorlog en met brandkoring en roes. Dit sal by jou bly totdat jy uitgewis is. Die hemel bo jou sal brons word en die aarde onder jou yster. Dis nou alles as jy nie die woord van God gehoorsaam nie. Die Here sal stof en roet in jou land laat reën. Dit sal uit die hemel uit op jou afkom en jou uitdelg. Die Here sal jou laat vlug vir jou vyande. Uit een rigting sal jy teen hulle optrek, maar in talle rigting sal jy voor hulle uitvlug. Jy sal bewe vir al die koninkryke van die aarde. Al die voëls en die wilde diere sal aan jou lyke vreet en niemand sal hulle verjaag nie. Jy sal baie saai, maar min oes, want springkane sal die oes opvreet. Jy sal wingerde plant en bewerk, maar jy sal nie wyn daarvan drink of druiwe daarvan oes nie, want wurm sal het opvreet.
Oral in jou grondgebied sal jy olyfbome hê, maar jy sal jou liggaam nie met hulle olie versorg nie, want die olywe sal afval. Gogga sal jou bome en die opbrengs van jou lande oorneem. Die vreemdeling wat by jou woon sal meer en meer kry en jy sal agteruit boer en minder hê. Hy sal aan jou leen, jy sal nie aan hom leen nie. Hy sal die kop wees en jy die stert. Al hierdie strawe sal oor jou kom. Hulle sal jou tref en by jou bly totdat jy uitgeroei is, omdat jy nie na die opdrag van die Here jou God geluister het nie, en nie sy gebooie en voorskrifte wat hy jou gegee het gehoorsaam het nie. Die gebooie en die voorskrifte moet altyd vir jou en jou kinders 'n waarskuwingsteken wees. As jy die Here jou God nie met vreugde en blydskap dien nie, omdat jy baie besit, sal jy jou vyande wat deur die Here teen jou gestuur sal word, moet dien. Jy sal dit doen terwyl jy honger en dors en sonder klere is en gebrek ly. En jou vyand sal jou, sal 'n eisterreek op jou nek sit, totdat hy jou uitgeroei het. Die Here sal van ver af 'n nasie teen jou laat opruk. Hy sal van die uithoeke van die aarde af kom, vinnig soos 'n arend wat vlieg. Dit sal 'n nasie wees wie se taal jy nie verstaan nie. 'N wrede nasie deur wie niemand, oud of jonk, ontsien word nie. 'N nasie sonder genade. Hy sal die aanteel van jou vee en die opbrengs van jou land opeet, totdat hy jou uitgeroei het. Hy sal nie vir jou koring of wyn of olie laat oorbly nie, ook nie van die aanteel van jou groot vee en jou klein vee nie. Jou vyand sal dit doen, totdat hy jou ondergang bewerk het. Hy sal jou in al jou stede beleer totdat jou hoë stadsmure en jou vesting waarop jy staat maak dwars deur jou land afgebreek is. Hy sal jou beleer in al die stede van jou hele land wat deur die Here jou God aan jou gegee is. Wanneer jou vyand jou beleer en jou laat swaar kry, sal jy die vleis van jou eie kinders eet, jou seuns en dogter wat deur die Here jou God aan jou gegee is. Kyk hoe val hierdie hele land van ons uitmekaar uit. En dis of jy sê daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Baie mense vra waarom en hoekom. Hier gee ek het vandag vir julle, want die Bybel het julle gewaarsku, het ons almal gewaarsku. Kom ons gaan aan, selfs die sagste en mees verfynde man by jou sal niks omgee vir sy broer of sy lieflingsvrou of sy kind wat nog lewe nie. Hy sal vir nie een van hulle die vleis van sy eie kinders gee wat hy eet nie, want dan hou hy niks vir homself oor nie. Dit is wat sal gebeur wanneer jou vyand jou beleer en jou laat swaar kry in al jou stede. Die sagste en mees verfynde vrou by jou wat nie eers sal probeer om 'n voet op die grond te sit nie. So verfyn en sag is sy, sal vir haar man vir wie sy lief is of vir haar seun of haar dogter niks omgee nie. Sy sal hulle nie laat eet van die nageboorte of van die vleis van haar kinder wat sy in die wêreld gebring het nie. Sy sal alles in die geheim opeet. So honger sal sy wees. Dit sal gebeur wanneer jou vyand jou beleer en jou laat swaar kry in al jou stede. Sorg dat jy lewe volgens al die bepalings van hierdie wet wat in hierdie boek opgeteken is. Dat jy eerbied betoon aan die Here jou God, hy aan wie se naam eer en ontsag toekom. As jy dit nie doen nie, sal hy ontsettende rampe oor jou en jou nageslag bring, groot en langdurige rampe, kwaadaardige en ongeneeslike siektes, ons sien dit hier buitekant. Hy sal al die siekte van Egipte oor jou bring, alles waarvoor jy bang is, en hulle sal ongeneeslik wees. Luister julle, die Here sal ook al die siektes en rampe wat nie in hierdie wetboek genoem is nie, oor jou laat kom totdat hy jou uitgeroei het. Julle was so baie soos die sterre aan die hemelruim, maar daar sal net 'n klompie van julle oorbly, omdat jy nie die Here jou God gehoorsaam het nie, baie hard en duidelik. Onder daardie nasie sal jy nie vrede vind nie, nie eers 'n rusplek vir jou voete nie. Die Here sal jou daar 'n hart vol angs gee, o wat ingee, 'n lewe wat wegkwyn. Jou lewe sal aan 'n draadjie hang, jy sal dag en nag in vrees lewe, jy sal jou lewe lank onveilig wees. In die môre sal jy sê, was dit maar aand. In die aand sal jy sê, was dit maar môre. So vol vrees sal jy wees en sulke vreeslike dinge sal jy belewe. My liewe broer en suster, ek werk elke dag wat mense so in vrees lewe. Vader weet, hulle sluit onself in tronke toe, hulle gaan nêrens nie. Jy moet sien hoe lewe mense in vrees en dis absoluut die waarheid. Absoluut die waarheid. Die Here sal jou met die pad waarvan ek, ja, die Here sal jou met die pad waarvan ek vir jou gesê het, jy sal dit nie meer sien nie, terugvat Egipte toe.
in groot elende. Daar sal julle jouself van julle vyande as slawe en slavinne te koop aanbied, maar daar sal nie 'n koper wees nie. So dis hard en duidelik. As jy jou rug op die Here draai, wie hom eer sal hy eer, wie hom minag sal hy minag. Dis die woord is hard en duidelik en jy kan dit ook sien. En so kan jy kyk hoeveel van ons landsgenoot het verarm, hoeveel mense het die kos, hoeveel mense is siek, hoeveel mense se families is uit mekaar het geruk, hoeveel mense het die werk nie. As ons kyk na land, hoe val alles uit mekaar, hier is geen vrug en seën in die land, hier niks, kyk al die moorde, verkrachtings, diefstal, verdrukking, kyk hoe word ons bespot en uitgelag. Dit wil ek vandag vir jou sê, kyk gees, kyk die vlees, kyk gees, maar die duivel is baie listig en baie beter, God kan ons nie beskerm, as ons weglewe van die Here af. Kyk het ons Sabbatdag, ons mense lewe op 'n Sabbatdag, of God nie bestaan, of sy woord nie bestaan nie, dit is net sport, en sangkunstenaars, en restaurante, en shopping malls, en besigheid, daar is mense wat 9 dae week ook sal werk as hulle kan, want geld het hulle God geword. Maar nou ja, as ons wil compromise en swaai en draai in die woord van God, moet ons nie vra nie, en elke knie sal buig, elke tong sal bely, elke van ons, is natuurlijk verantwoordelik vir ons eie val op die einde van die dag. Jy moet verantwoordelikheid vat en jy moet besluit, wil jy hemel toe gaan, wil jy dobbel of wil jy hel toe gaan, een van die twee. Jy kan nie wysbeen tussen twee koninkryke sit nie, jy moet besluit wat wil jy maak in jou lewe. Dan gee die Here vir my, ek is amper klaar, Levitikus 26, daar is 'n paar skrifte wat op my gedruk het, wat ek ook vir jou wil lees. Levitikus 26, ek lees daarvan vers 17 af. Ek sal my rug vir julle draai, sodat julle deur julle vyande verpletter sal word. Julle haters sal dit vir julle so ondraaglik maak, dat julle sal vlug, al word julle nie eers agtervolg nie. As julle na al hierdie dinge nog nie na my luister nie, sal ek julle nog swaarder straf oor julle sondes. Ek sal alles waarop julle staat maak, laat verdwyn. Daar sal geen druppel reën val nie, dit sal wees asof die hemel van yster en die grond van brons is. Julle sal julle kragte ter vergeefs inspan, daar sal geen oes op die lande wees nie, en julle bome sal geen vrugte dra nie. Ek sal 'n oorlog oor julle bring, dit sal die wraak wees oor julle ontrou aan my verbond. As julle veiligheid soek in julle stede, sal ek pes onder julle loslaat, sodat julle sal moet oorgee. Ek sal julle meel so min laat word, dat 10 vrouens saam net genoeg sal hê vir 1 baksel. Die stikkie wat vir elkeen afgeweeg word, sal nie julle honger kan stil nie. Ek sal die land so verniel, dat julle vyande wat daarin gaan woon, daaroor verstom sal staan. Vir julle sal ek met die swaard uit mekaar laat jaag, en julle onder die heidene nasie verstrooi. Julle land sal verlate wees, en julle stede pynhope. Wanneer die land dan verlate lê, en julle in julle vyande se gebied is, sal die grond uiteindelik sy verdiende rusjare kry. Dan sal die land rus en die verlore sabbatjare inhaal. Solank as die land verlate is, sal dit die rus kry wat dit om die 7 jaar moes gehaard het, maar nooit gekry het toe julle dit bewoon het nie. Die van julle wat oorbly, sal ek in die lande van hulle vyande in so 'n spanning laat leef, dat die geritsel van 'n droë blaar hulle op die loop sal jaag. Hulle sal hardloop tot hulle neerslaan, asof iemand met 'n swaard agter hulle aan is, maar daar sal niemand wees nie. Die vrees vir oorlog sal hulle oor mekaar laat val, om weg te kom van agtervolgers wat nie bestaan nie. Julle sal geen krag hê om weerstand te bied teen julle vyande nie. Julle sal tussen die heidene nasies omkom. In die land van julle vyande sal julle sterf. Die van julle wat daarna nog oor is, sal in die lande van julle vyande wegkwyn onder die selfverwyte oor hulle sonde. Ekskuus tog. Hulle sal ook wegkwyn onder die wroeging oor die sondes van hulle voorvaders. Hulle sal hulle sonde en die van hulle voorvaders teen my begaan het bely. Hulle sal erken dat hulle my teengestaan het, dat ek hulle ook teengestaan het en hulle na hulle vyandse land toe gevat het, om te sien of hulle dan oor hulle ongehoorsaamheid berou sal kry en hulle skuld sal erken. Wanneer hulle dit doen,
sal ek die beloftes wat ek aan Jakob, aan Isaac en aan Abraham gegee het, weer van krag maak. Ek sal my beloftes oor die land weer van krag maak. So die tyd van bekeer, dit is die enigste way, dit is die enigste pad om te stap, om die aangesig van die Here af te gaan soek en verantwoordelikheid te vat vir ons sondes en vir ons dade, waar ons weggeleef van die, dit is al manier, dit is al hoe jy die geestelike regte oor 'n persoon, oor 'n land, oor 'n familie, oor 'n gesin, oor 'n regering, breek is deur sondebelydenis en bevryding. Daar is geen, maar geen ander manier, my liewe broer en suster. Kom ons gaan aan. Maar die land sal eers sonder sy mense verlate moet lê om die verlore rus jare in te haal. Hulle sal hulle skuld moet erken dat hulle my bepaling verwerp het en my voorskrifte met minagting behandel het. En toch, as sou hulle balinge word in die land van hulle vyande, sal ek hulle nie so verwerp, so minnig, dat hulle heeltemal sal verdwyn, en dat my verbond met hulle tot niet sal gaan nie, want ek is die Here hulle God. Ek sal die belofte aan hulle voorouder, wat ek voor die oog van die nasies uit Egipte laat trek het, weer van krag maak, die belofte dat ek hulle God sal wees, ek is die Here. My liewe broer en suster, die Bybel praat hard en duidelik. Ek deel graag, ek sluit hierdie leerstelling af. Ek deel graag 'n video met julle. Kyk wat besig is om rondom julle te gebeur. Hierdie is net 'n kort tydperkie wat ek 'n video ontvang het van wat gebeur hier buitekant. En ek wil dit graag met julle deel as ons nou afsluit. Kyk wat besig is om te gebeur rondom julle. Sien die tekens van die tye raak. Sorg dat jou lewe reg is. Sorg dat jy die Here ken. Bekeer. Erken belyn distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. My liewe broer en suster, landsgenoot, vriend en vriendin, as dit op jou hart druk om jou lewe in suiwerheid en heiligheid reg te kry, wil ek vandag vir jou sê, staan op vir Jesus, stand up for Jesus, se bevrydingsblad is elke dag op Facebook beskikbaar. As jy opstaan op vir Jesus se blad en gaan, is daar 'n link wat jy druk en jy gaan na staan op vir Jesus se bevrydingsblad, toe stap vir stap word alles daar aan jou verduidelik. En vat jou tyd, moet dit nie afjaag nie, want dit is 'n absolute belangrike besluit in jou lewe. En die grond moet natuurlik goed en reg voorberei word voor jy die bevryding doen, sodat jy weet wat God van jou verwag, sodat jy weet wat is sonde, sodat jy weet wat God, hoe kan Satan jou aanval, dat jy kan weet wat God van jou verwag, en dat jy die pad saam met die Here kan stap. Alles word daar stappie vir jou natuurlik gewys, en kan jy daar deurwerk. 55 vrae word gevra wat jy eerlik moet antwoord, en dan daai 55 vrae gaan jy op die einde van die dag in die bevryding ook gebruik, as jy al jou sondes gebruik, in die privaatheid van jou eie kamer. En dis nie Koort Jordaan wat jou vry maak, dis die Heilige Gees wat jou vry maak, en aan God kom al die lof en eer. So as die Here dit op jou hart druk, kan jy natuurlik daar gaan kyk, net op die link druk en gaan kyk, daar's getuienisse, dat my bedieningsbrief is ook daar wat God my geroep het, en natuurlik stap vir stap word alles aan jou verduidelik, en kan jy ook die bevryding op die einde van die dag deurwerk. Mag God se perfekte wil in jou lewe skiet, en almal wat vandag met my daar hierdie leerstelling luister, mag die Here se perfekte wil natuurlik in jou lewe skiet, nie Koort se wil of Satan se wil of ander mense se wil, mag die Here se perfekte wil in jou lewe skiet in Jesus Christus se kosbare naam. Ek wil vandag vir julle sê, moenie uitstel of afstel nie, môre is dalk te laat, definitief. Mag die Here die saad wat vandag in jou gees en jou hart gesaai, mag die Here dit behoed, bewaar en beskerm. Mag die Here kunstmisse water gooi in hierdie lande in oes, as die saad ryp is, en mag hy bo alles en almal daardeur verheerlik word. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Ek sluit af met hierdie video wat ek graag met julle wil deel. Dit is 'n 10 minute video, 12 minute video, geniet dit en kyk wat rondom sal aangaan. Hierdie was net 'n sekere tydperk, maar ek dink is 3 of 4 of 5 dae, maar kyk wat reg rondom die wêreld gebeur het in daai tydperk, as ons na die bokant kyk van die noordelike halfrond, as ek so kan sê. Sterkte, seën vir julle, mag die shalom vrede van God oor julle lewenspoel. Ek prys die Here daarvoor, in Jesus Christus se naam. Amen.